Goeiemôre, baie welkom by hierdie eerste Sondag in Epifanie. Die Sondag lei 'n nuwe seisoen in waarin ons nadink oor Jesus wat mens geword het en God wat homself geopenbaar het aan ons in die mens Jesus Christus. Dit is baie uitsonderlike tye, so ons is weer terug by uitsending wat ons nie by mekaar kan wees nie, maar ek hoop en bid dat hierdie diens vir jou vanoggend baie sal beteken en vir jou rus en kalmte en vrede sal gee. Dit is 'n jaar wat verby is waar ons byna geen kalender gehad het nie. Trouwens die kalenders wat ons gehad het moes ons later verander en vernuwe, en dis asof die hele jaar deur mekaar geloop het. En tog was daar een ding wat soos 'n reëlmaat deur geloop het, en dit is wat ons noem die Christelike kalender of die kerklike jaar. Ons het Pasen gehad, ons het Pinkster gehad, ons het Kersfees gehad, Advent en toe Kersfees, en nou is dit weer Epifanie. En dalk is dit vir ons 'n aanduiding van iets waaraan ons kan vashou as 'n anker in hierdie tyd wat so deur mekaar en so moeilik bestuurbaar in ons eie lewens is. Die lewe van Jesus Christus en die herdenking van sy lewe kan vir jou en vir my ankers gee en hoop bly gee in baie moeilike tye. Die president het gevra dat ons met oujaarsaand 'n kers opsteek ter herinnering aan mense wat in verlede jaar gesterf het aan die COVID-pandemie, of ook aan die mense wat die versorging bied in die hospitale, ook aan onderwysers en mense wat in baie moeilike omstandighede werk. En as ek vanoggend die kers aansteek, doen ek dit ook om te onthou, en dalk is dit by jou ook so, dat daar iemand is wat siek is in jou familie, of iemand wat gesterf het, baie naby aan jou. So as ek die kers opsteek, dink ons aan jou en dink ons aan die families, en ook aan die mense wat op hierdie stadium baie hard werk en onder baie moeilike omstandighede versorging moet gee. Maar ek steek dit ook op as 'n teken van die lewende teenwoordigheid van Jesus Christus by ons. So ek begin ons diens met Johannes 1 vers 1. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Dit verwys nou na Jesus. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie een enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon het nie uitdoof nie. So as ons vanoggend hierdie Christuskers opsteek hier in die kerk, waar jy ook al is, dink aan jou familie, dink aan mense wat siek is, wat gesterf het, maar onthou ook dat Jesus Christus nou hier by ons is, en dat hierdie lig nie deur duisternis uitgedoof kan word nie. Kom ons bid saam. Here, in hierdie uiters moeilike tye het ons meer as gewoonlik behoefte om bewus te wees van u liefde en u nabyheid in ons lewens. Hierdie klein kers liggie wat hier brand is vir ons 'n magtige teken dat selfs die grootste uitdagings wat ons nou die hoof moet bied, die grootste duisternis wat oor ons kan kom, die dood, ontwrigting op vlakke wat ons nog nooit in ons lewens beleef het nie,
Niks daarvan kan die lig van u teenwoordigheid in ons leven uitdoof nie. Ons dank u dat u lewe en dat u nou hier by ons is. Amen. Ek gaan vanoggend vir 'n skriflesing vir ons lees uit Jesaja, Jesaja 60. Dis die derde deel van Jesaja. Dis die tyd toe hulle teruggekom het uit ballingskap uit en nou terug is in Jerusalem. Belangrik om te weet as ons dit nou lees, dat dit nie maklike tye was nie. Dat dit hulle het natuurlik baie verlang om teruggekom na Jerusalem toe, maar toe hulle terugkom was die land verwoes. Niks was eintlik meer soos wat hulle dit geken het nie. En mens kan net indink hoe desperaat en hulpeloos hulle was. Ek gaan vers 1 tot 3 lees. Maar eintlik is dit amper net die eerste frase waaroor ek 'n bietjie meer saam met julle gaan dink en dan ook vers 19 en 20. So Jesaja 60 vers 1 sê: Kom Jerusalem, laat skyn julle lig. Daar is ander vertalings wat dit 'n bietjie sterker uitdruk en sê: Staan op en laat jou lig skyn. Of soos die Message vertaling dit sê, of die Neo International Version sê, Rise and shine, your light has come. Of die Message sê, staan op uit die bed en steek jou lig aan. Dis amper die sentrale boodskap wat ek vanoggend met jou wil deel. Hoe skyn 'n mens jou lig in so 'n tyd, waar dit so moeilik gaan, soos wat ons nou beleef? Dan gaan die gedeelte aan en sê, vir jou het die lig gekom, die magtige teenwoordigheid van die Here. Dis nou in hierdie deurmekaar tye vir hulle, word hulle herinner daaraan, dat die Here teenwoordig is. Daar is donkerte oor die aarde. Hier verwoord die profeet die emosie van die mense. Duisternis oor die nasies. Maar oor jou gee die Here lig. Oor jou verskyn sy magtige teenwoordigheid. As gevolg daarvan sal nasies wat die Here nie ken nie, na jou lig toe kom. Konings sal kom na die glans van die nuwe dag wat vir jou aangebreek het. En dan vers 19, ook weer die tema van die lig. Bedag sal die son, sal nie die son wees wat oor jou lig gee nie, maar 's nag sal die maan nie die een wees wat oor jou skyn nie. Dis die Here wat vir jou 'n ewige lig sal wees, en jy sal roem in die Here. Jou son en maan is die Here. Hy gaan nie onder en hy word nie dof nie. Die Here is vir jou 'n ewige lig, en jou dae van smart sal verbygaan. Ja, ek het amper 'n jaar gelede op hierdie selfde plek gestaan, die 29ste Desember 2019. Het Reinhof my gevra ek met die diens lei. En dit was net so aan die begin van die tyd dat die pandemie bekend geraak het in China en een of twee ander lande. Ek onthou ek het by die geleentheid 'n bietjie oor die pandemie gepraat en gesê 2020 mag dalk 'n baie moeilike jaar wees. Ek het selfs in die preek vir mense aangemoedig en gesê, dink oor wat vir jou die grootste angs in jou lewe kan gee en bring dit na die Here toe. Nou, as ek nou 'n jaar later terugdink, het ek en jy 'n jaar terug nie 'n idee gehad wat in 2020 met ons sou gebeur nie. En ek wil vir 'n oomblik nadink oor alles wat ons verloor het. Ek wil jou uitnooi om te dink oor hoe anders die lewe nou vir jou is as 'n jaar terug. Dink aan dalk het jy ernstige finansiële verliese gehad, jy dalk werk verloor,
mensen rondom met jou het werk verloor, of die plek waar je werk moest sterk terugsnij, salaris is gesnij, beleggings is minder waard. Ons het eindelijk maar allemaal geld verloor. Die wereld is baie armer en gaan waarschijnlijk een tijd in waarin ons met minder moet klaarkom. Ons het die gewaande sekuriteite waarmee ons leef verloor. Net die gewone reelmaat van die leven van een kwartaal begin op hierdie tyd, dan gaan die kinderskool toe, dan kom hulle huis toe, dan is het vakantie, dan gaan ons see toe. Al die gewone ritmes van die leven het verval. En dit het een groot ontwrigtende invloed op ons. Mensen kan nie slaap nie, hulle moet van die huis af werk, moet die kinders verzorg by die huis. Het is onnoembaar om te sê hoe ontwrigtend dit eindelijk in die ritmes van ons samenleving ingekom het. Ons het nou al so gewoon daaraan, dat ons het amper vergeet het. Ons het ons vrijheid verloor. Ons kan nie meer gaan waar ons wil nie. Ons kon nie gaan swem in die see nie. Ek hoop nie, jy het nie. Ons moet afstand hou van mekaar. Ons kan mekaar nie vasthou nie. Ons het gemeenskap verloor. Misschien die slechtste van alles. En dan, die wereld is ziek. Fysisch is ons bezig om door een pandemie te gaan, wat die hele globale bevolking aantas, soos nog nooit tevoren. Maar dis in jou straat, dis in jou familie, dis dalk in jou huis, dis dalk in jou eie lyf. Ons worstel met een virus, van wie ons die patrone nog nie verstaan nie, ons nog nie die kuur daarvan beskikbaar het nie, so dit maak ons ongelooflik broos. So ek sou nog ander goed kon noem, dit is een jaar waarin ons baie goed verloor het. As ook een ander manier om daarover te dink, is om te sê, dit is een jaar waarin ons gestroop is van een klomp goed in ons levens. Amper soos iemand wat winterskleere uittrek en uittrek, totdat jy net naken daar staan. Gestroop in jou kwetsbaarheid en in jou broosheid. Die samenleving het, vooral in sy moderne gestalte wat ons ken, probeer vir ons sê, dinge is okay, allemaal is in beheer van sake, ons hoef nie bekommerd te wees nie. Die ekonomie sal aangaan, politici sal jy goed uitsorteer, die plaaslike regering sal sorg dat dienste vir jou is, en nou skielik begin ons besef, maar nie een van hierdie sekerhede is regtig sekerhede. Jy kan op nie een van hulle vertrou nie. Hier kom een pandemie en ontwrig alles wat vir ons bekend was. So, dit maak ons angstig. Dit maak my angstig. Daar hanteer jy dit anders. Maar ek het een vermoede, almal van ons het een of ander tyd hierdie soort van katastrofiese denke wat ons begin dink, maar sê nou maar dit kan nie meer wees nie, sê nou maar dit kan nie meer wees nie. En dan, en dis asof ons wereldse boom bezig is om uit te val. En dan hou jy jouself bykie by mekaar en jy drink een lekker sterk kopie koffie en jy gaan weer aan. Maar ons kan nie meer so aangaan. Ons moet dit in die oë kyk, dat ons wereld, soos wat ons het geken het, waarskynlik nooit weer sal terugkom nie. Dat ons die sekerhede wat ons lewens amper opgebouw het, en gesê, dit maak dat ons gemakkelijk voel, dat ons hoop het vir die toekoms, weer moet evalueer. En ek wil vanoggend met jou daaroor praat. Wat gaan jou laat opstaan
en jou licht laat skyn. Ek meen, toe ek nou vanoggend die tekst gelees het, het sommige van julle gewonder, seker gewonder, maar waar kom die man nou vandaan om nou in hierdie moeilike tyd een tekst te lees wat sê, klim uit jou bed uit, steek jou lach aan, gaan vrolijk je leven in. Weet jy nie wat gaan aan nie? Ja, en op een manier is het so, nee, dit is een tekst wat soort van wars staan op wat ons belewe. Hoe is het moontlik dat, en kan een mens dit op hierdie stadium van mekaar verwacht om so te kan lewe? Ons het die gebruik in die kerk dat ons die Bijbel volgens een ritme lees en dat daar een discipline is van tekste wat vir ons gegee word om te lees in sekere seisoene van die jaar. En in hierdie seisoen van die jaar, die Epifanie, lees ons tekste wat ons herinner aan Christus se verskyning in die wêreld, hoe God hom geopenbaar het in Jesus Christus, en dit word baie sterk gekoppel aan lig, dat die lig na die wêreld toe gekom het. So, dit is ontsettend goed, al is dit moeilik, dat ons ook in hierdie moeilike tyd, daar waar jy nou sit en bekommer, dink oor hierdie lig. Is die lig weg? Of is die lig nog daar? Ek wil oomblik saam met jou dink, oor hoe mens wat hier staan in Jesaja, in die oomblikke waarin ons nou leef, in hierdie tyd, kan leef. Hoe staan ons elke oggend op? Steek ons lig aan en gaan leef dit in die wêreld. Die eerste ding is, moenie ontken dat jy angstig is nie. Daar is iets in die Christelike traditie wat eintlik vir baie jare deur die moderne wêreld een bietjie bespotlik gemaak is en sê, julle is toch so swaarmoedig, want julle praat altyd oor sonde en julle praat altyd oor hoe moeilik die lewe is en hoe elendig ons is. Maar miskien is dit nou goed dat ons nou weer daaraan herinner word. Jy en ek is brose mense. Ons is soos een kersvlammetjie wat baie makkelijk uitgedoof word. Ons sien ons het dan nie nou nie. Jy is die een oomblik nog gezond en die volgende oomblik voel jy iets in jou bors en word jy dodelik siek. Waar kom dit vandaan? Jy het geen beheer daaroor. Jy doen alles wat jy kan en toch word mense in die duisende getalle word hulle siek. Jy en ek, dis die waarheid, is brose mense, ons kan nie op ons eie nie, ons is diep, diep afhankelijk van mekaar en van God. Erken dit, dat jy angstig is. Ek wil eintlik sê, laat toe dat die angst na jou toe kom. Dink die ergste moontlike scenario's vir jouself in. Laat hy gevoel van vernietiging oor jou spoel, om te sê, wat gaan gebeur met die wêreld? Wat se anargie kom daar nie alles nie? As die pandemie nou regtig hande uitdruk, en allemaal in die straat raak siek, en allemaal in jou familie raak siek, en jy raak siek, en daar is geen versorging meer nie, wat gaan jy maak? Waar toe gaan jy? Dit is ongelukkig, nie wensdenkerij nie, maar moontlikhede wat na ons toe kom. As gelowiges hoef ons nie ons verlorenheid of ons gebrokenheid of ons kwetsbaarheid of ons angst weg te steek. Ons kan dit maar erken. Ons kan dit maar in die oë kyk. En dan wil ek jou aanmoedig om, as het kan, hierdie jaar die kersgewoonte te ontwikkel. Steek jou kers op, elke oggend as jy opstaan. In hierdie donkerte. Want jy is nie die lig nie.
Dis die evangelie. God is die lig. Jy is nie die oplossing nie. God bring die redding. Jy kan nie genees nie, maar God kan genees. En as jy daai kersie aansteek, is dit net 'n simbool om jou te herinner daaraan, dat dit nie jy is wat die lig is nie, maar dat jy jou kan wend na die lig toe, dat jy kan fokus op die lig. Ten spyte van die ergste van scenario's en die ergste van angstighede, kan jy elke oggend jou kers aansteek en jy kan jou gesig draai na die kers toe. En met jou gebrokenheid kan jy fokus op die God wat jou red. Ek weet, dis nie vir alle mense moontlik om in tye van angs en swaar kry in geloof vas te hou aan die teenwoordigheid van 'n lewende God nie. Ek weet dit is moeilik. En ek weet van julle wat nou hierna luister, sukkel daarmee. En dit is fyn. Dis oké. Maar ek sal bly bid en hoop dat jy dit nie sal laat gaan nie. Al is dit hoe moeilik. Dat jy juis in hierdie tyd dalk 'n verdiepte geloof gaan ervaar. Juis nou, dat as ek mag sê, jou geloof in ander dinge al hoe minder draagkrag het, al hoe minder oplossings gee, al hoe minder van 'n redding gee, wil ek jou uitdaag om opnuut weer jou geloof te wend na die lewende God wat nou hier by jou is, waarvan hierdie kers maar net die simbool is. En dan wil ek jou aanmoedig om 'n tydjie te spandeer terwyl jy die woord lees, terwyl jy bid, die kers net op die kers en die lig van die kers te fokus. En toe te laat dat die angs in jou gemoed plek maak vir 'n nuwe vertroue dat vandag, net vandag, daar lig in jou lewe sal wees. Op pad hierheen praat ek met 'n familielid wat tans worstel met die siekte. En sy vertel vir my dat een van die goed wat haar die meeste gehelp het is in hierdie tyd is 'n artikel wat sy gelees het wat sê moenie die virus veg nie, maar vra wat jy hieruit kan leer. Nogal 'n moeilike een, want jy wil mense wil ons nou gesond raak. En sy vertel hoe dat 'n mens in die nag 'n kort asem is en angstig raak en die donkerte jou wil toevou, soos die teks sê, nê, dit toevou en daar geen lig is nie. En sy vertel dan hoe jy dan dit kan laat plek maak vir die vraag oor waar is daar lig? Wat leer ek hieruit oor myself? Nou, ons leer dat ons broos is. En dit is 'n verlossende ding om te leer. Ons wat hier in die Parel of hier in die Boland so gewoond is aan 'n gemaklike lewe en ons ken eintlik net voorspoed. Dit is nie die werklikheid nie. Dit is nie wie ons is nie. Ons is almal sukkelende, brose mense. En ons gaan dit op hierdie tyd, in hierdie tyd beter verstaan as in die verlede. Net om dit te weet kan al die eerste stap na verlossing wees. Wat kan ek leer? Here, ek is angstig. Nie asem nie. Ek is bekommerd oor my ma wat siek is. Ek is bekommerd oor my werk.
dit pak my beet, ek weet nie wat om te maak nie, ek gee dit vir u, Here. Want in naïwiteit glo ek dat daar krag by u is. Stelselmatig maak die angsplek vir hoop. Raak die wanhoop ligter en die water minder troebel en kan jy deur die water sien en kan jy die prachtige bodem van die poel sien. En dan die laaste ding is, as jy so elke oggend die kersritueel doen, jou stilte tyd hou en net weer fokus op wie is ons lig. Dan vat jy die lig en net vir vandag vat jy dit in die wereld in. Die een ding wat die pandemie vir ons baie moeilik maak, is dat ons nie eensklaps 'n antwoord het om die hele wereld reg te maak. Planne wat ons in die verlede gehad het, gewaande wyshede wat ons gehad het, van doen net dit en doen net dit en doen net dit en alles gaan reg wees. Dit gaan nie so werk nie. Ons weet dit. Hier kom diep prosesse van verandering en ontwrigting. Maar jy kan vandag op die lig fokus. Jy kan vandag vir jou buurvrou bel en vir haar gebed doen. 'N bosie blomme onder die heining deurstoot. Vir iemand kos gee. Jy kan vandag vir jou siel sorg. En vashou aan die lig. So dalk is dit nie so gek dat die Here dit gewil het dat ons nou vandag hierdie eerste Sondag in Epifanie van 2021, wat waarskynlik een van die moeiliker jare in ons geslagse bestaan gaan wees. Begin met die tekst wat sê, kom aan, staan op uit jou bed, steek aan jou kers, en laat jou lig skyn. Kom ons bid saam. Ons is ellendig, Here. Ons is ongelowig, wanhopig, broos, moeg, angstig. Ons het u nodig. U loop met ons 'n pad in hierdie pandemie. En ons wil leer, Here, hoe om in ons eie broosheid ligdraers te wees. Op ons klein, beskeie maniere. So my gebed gaan uit vanoggend na elkeen van ons gemeente wat inskakel, mense wat luister, wat nou daar waar hulle is, die lig nodig het, en ek bid dat die woord hulle vanoggend sal aanraak, dat die gees teenwoordig sal wees en hulle die moed sal gee om hulle eie angs te ontvang dit vir u te gee, maar u teenwoordigheid ook te omhels in stille geloof dat in lewe en in sterwe ons hoop in Jesus Christus is. Amen. Liewe gemeente, mag hierdie komende week week wees waarin jy die moed sal hê om jou eie broosheid omhels, maar ook om jou lig te dra. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees word vir julle elkeen gegee. Amen.